Goeiedag. Dit is 30 Desember en ek is Morne Botha vir Koepelnuus. Soos ons in die berigte gesien het, is China besig met 'n grootskaalse oorlogssimulasie in die ooskus van China, reg om die waters van Taiwan. Nou, heel moontlik, of nie heel moontlik nie, hulle plan is om elke jaar, 'n paar keer 'n jaar, hou hulle 'n oorlogsimulasie en om te simuleer hoe om Taiwan in te neem. En dit is hulle idee al vir baie jare. Hulle wil Taiwan, wat onafhanklik verklaar het, terugkry en deel maak van China. So nou is daar baie kommentators reg oor die wêreld wat sê hierdie is nou 'n push van die Chinese om werklik vir Taiwan in te neem en aan te val en deel te maak van China, en dit kan lei tot die Derde Wêreldoorlog. Ons het gesien gister het China met hulle vloot allerlei oefeninge al om die eiland gedoen en 'n blokkade van die eiland effektief ingeoefen. Hulle het missiele en vuurpyle afgevuur in die omgewing, in die see in, met inoefeninge. Hulle lugmag het hulle bomwerpers laat rondvlieg in die omgewing. Alles in 'n oefening vir 'n moontlike inval van Taiwan. Is die United States bekommerd hieroor? En Trump sê nee, hy is nie bekommerd hieroor nie. Hierdie tipe oefeninge hou al vir 20 jaar aan die gang en dis maar wat hulle doen. China is altyd besig om iewerste, en nie net China nie, die hele wêreld se weermagte is iewers besig met magsvertoon. Dis maar magsvertoon hierdie. En China weet baie goed dat hulle kan dit nie bekostig om Taiwan in te neem nie. Want as hulle 'n volskaalse oorlog wil dien van China af om Taiwan in te neem oor die waters, gaan dit vir hulle baie, baie groot verliese lei. Nie net dit nie, Taiwan het 'n groot weermag, 'n sterk weermag en word geondersteun deur die Amerikaanse weermag. So die Amerikaners gaan dit ook nie toelaat dat China net instap en Taiwan oorneem nie. Dit kan dan 'n grootskaalse oorlog ontaard, beslis. En China weet dit. Die ander probleem is dat dit kan twee nukleêr magte te mekaar sit, want Amerika gaan definitief dan betrokke raak. Sit twee nukleêr magte te mekaar en begin ons met 'n nukleêr oorlog. En sodra daar 'n nukleêr oorlog uitbreek, is dit die einde van almal op die wêreld. Daar gaan nie 'n volskaalse nukleêr oorlog gaan lewe op die aarde stop. Binne 6 maande is daar nie meer lewe op die aarde nie. Dit weet China en hulle weet hulle kan dit nie, as hulle wil voortbestaan, kan hulle dit nie begin nie. So hierdie ding, ek dink die mense moet bekommerd wees nie. Hierdie is net 'n inoefening soos hulle altyd doen, magsvertoon, en dis waar dit gaan bly. Die kans dat China vir Taiwan gaan inval is baie, baie klein tot zero op die oomblik, want hulle verstaan en weet die verliese wat hulle gaan ly en dat niemand gaan daar uit wen nie. Dis my nuusflits vir vandag en ek is Morne Botha vir Koepel Nuus. Baie dankie.